Hartelike goeiemôre. Dit is Sondag 14 Februarie 2021. Groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons kuier weer heerlik saam rondom God se woord en vandag wil ek met jou praat oor die tema God van tweede kansen. God van tweede kansen. Kom ons bid saam. Here, soos altyd, ons harte is so vol dankbaarheid teenoor die grootheid, die genade en die liefde. Dankie vir 'n heerlike oggend. Samen zijn wat ons kan geniet, seën die woord aan ons harte en mag ons ook, Heere, vir u tot groot seën wees. Dis my gebed in Jesus naam, eer en ek dank u daarvoor. Amen. Wil u met saam met my lees, hier Jeremia hoofstuk 31, gaan ons een paar verse lees, ek in jou Bijbel nader trek, Jeremia 31, vers 31 tot vers 34. Kyk, daar kom daar, spreek die Heere, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met hulle vaders gesluit het op die dag toe ek hulle hand gegryp het om hulle uit Egypte land uit te lei nie. My verbond wat hulle verbreek het, alhoewel ek gebieder oor hulle was, spreek die Here. Maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit, spreek die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en skryf dit op hulle hart. En ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy broer leer nie en sê, ken die Here, want hulle sal my almal ken, klein en groot onder hulle, spreek die Here. Want ek sal hulle ongeregtigheid vergewe en aan hulle sonde nie meer dink nie. So hier het ons gelees van waar die Here deur sy profeet praat hy van 'n nuwe verbond. 'n nuwe verbond. Ek sal 'n nuwe verbond sluit. Nou nie die verwysing na 'n nuwe verbond impliseer dat daar 'n ou verbond is of 'n ou verbond was. En ons weet dat God die heilsgeskiedenis in twee groot verbonde saamgevat het. Vandag verwys ons daarna as die ou verbond of die ou testament en dan die nuwe verbond of die nuwe testament. Sonder om nou hare te kloof oor die definisie tussen verbond en testament, ons gebruik dit sommer oor en weer. So ons verwys na die ou testament, ons verwys na die nuwe testament en dis die twee groot verbonde waarin God die heilsgeskiedenis saamgevat het. Die ou testament het begin met die verbond, of die ou verbond het begin met die verbond met Abraham, hier in Genesis hoofstuk 12, 15 en 17, dis waar het begin het. Daarom staan die ou verbond ook bekend as die Abrahamitiese verbond. Die nuwe verbond word die Jesus verbond genoem, omdat het op Golgotha verseël is, volgens Hebreërs 9 vers 15 tot vers 17. Dan lees ons ook van ander verbondsvorme in die Ou Testament, soos byvoorbeeld die verbond wat die Here met Noah gesluit het. Ek gaan vir jou 'n paar skrifgedeeltes gee wat jy verder kan gaan lees. Die verbond met Noah, Genesis 9 vers 9. Die verbond met of die Sinaï verbond met Moses hier in Exodus 24 vers 7. Die verbond met Josia, Josia 24. Die verbond met Dawid. Ons lees daarvan in 2 Samuel hoofstuk 7 vers 8 tot vers 16, en die verbond met die volk na hulle ballingskap. Jy kan dit gaan lees in Nehemia 9 vers 38, so verskillende verbondsforme. En die gemeenskaplike eienskap van al hierdie verbonde is die verhouding tussen God en mens, die verhouding tussen God en mens. En almal van hulle maak dan deel uit van God se die ou nasionale verbond met wat God met Israel gesluit het. En die vernaamste verbond beginsel is dit waar die Here die initiatief neem, waar hy sê, ek sal vir julle 'n God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Met ander woorde, Immanuel, God met ons. Dit is God, die wese van God se ewige raadsplan, is God met ons. Verhouding tussen God en mens, en dit is waaroor dit gaan. Nou op die vraag,
wanneer het testament geldig wordt, zal jy antwoord dat het testament wordt geldig slechts bij die afsterven van het testamentmaker. En jij is 100% recht. Hebreërs hoofdstuk 9, vers 16 tot vers 18 bevestig dit. En ik lees dit voor jou. Want waar het testament is, moet noodzakelijk die dood van die testamentmaker aangekondigd worden. Want het testament is geldig bij sterfgevallen, aangezien dit nooit van kracht is, zolang als die testamentmaker nog leef nie. Dit staan hier in Hebreërs hoofdstuk 9 en dit is dan baie duidelik. En nou gaan die Hebreërs skrywer verder en hier by vers 18 verduidelik hy iets oor die ou verbond. Hy sê, daarom is ook die eerste testament, die ou verbond, nie sonder bloed ingewy nie. Want toe elke gebod volgens die wet van Moses aan die hele volk aangekondig is, het hy die bloed van die kalvers en bokke, saam met water en skarlaken en rooi wol en hysop geneem en die boek self en die hele volk besprinkel en gesê, hoor nou mooi, dit is die bloed van die testament wat God met die oog op julle verorden het. Goed, en ons weet dan dat tydens die oude verbond of die oude testament het die priesters verskeie diere geoffer, verskillende offers gebring, zodat God hulle sonde sou oorsien en dat God sy grimmigheid afgekeer sou word. En ons het gesien, as jy die geschiedenis gaan lees, gaan jy achterkom hoe Israel as volk oor en oor teenoor die Here gesondig het. Oor en oor het Israel gesondig. En dan was hier die offers nodig om dat God hulle sondes moet oorsien. Kom ek wil vir jou een stukkie aanhaal uit Josia's gesprek met die volk. Ek wil het ook vir jou lees, jy kan weer saamblaai, Josia hoofstuk 24. Wil ek een paar verse lees. Dit gaan hier oor God wat een verbond sluit met die volk en hoe die volk reageer. Ons praat hier so van die vergifnis van sonde en so meer. Maar hoor nou hier so in Josia hoofstuk 24, hier vanaf vers 15. Josia is aan die woord, hy sê, maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders daaroor kan die Efraat gedien het, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon. En nou maak Josia 'n stelling, hy sê, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. So Josia is hier in opdrag van God in gesprek met die volk. En nou gaan hy verder hierso, en hier in vers 19 sê hy, maar Josua het vir die volk gesê, julle kan die Here nie dien nie, want hy is 'n heilige God, hy is 'n jaloerse God, hy sal julle oortreding en julle sondes nie vergewe nie. So Josua het vir hulle gesê, kies wat julle wil doen, ek en my huis, ons gaan die Here dien. Vers 16 het die volk hom geantwoord, ek het dit nou vir 'n oomblik oorgeslaan, hulle antwoord om hulle sê, dit is ver van ons, dat ons die Here sou verlaat om ander gode te dien. En nou hier in vers 19 sê Josia, julle moet mooi dink, eintlik volk, julle kan die Here nie dien nie, want as julle besluit om hom te dien, moet julle vaststaan by dit. So hy sê vir hulle, julle kan eintlik die Here nie dien nie, omdat hy weet hoe sondig hulle is. En nou antwoord die volk vir Josia, toe sê die volk vir Josia, nee, maar ons sal die Here dien. So Josia, jy is verkeerd, ons sal die Here dien. Daar heb sê Josia aan die volk, julle is getuies teen julle self, dat julle vir julle self die Here gekies het om hom te dien. En hulle sê, ons is getuies. Nou sê Josia vir hulle, verwyder dan nou die vreemde gode wat onder julle is, en neig julle hart tot die Here, die God van Israel. Daarop sê die volk aan Josia, ons sal die Here, onze God dien, en na sy stem luister. En God sluit weer een verbond hier met hulle, en die volk onderneem, ons sal die Here dien. En net hierna, het die volk keer op keer, teen God gerebelleer. Keer op keer het hulle teen God gesondig. En uiteindelik pleeg die volk hoogverraad teen die Here, en hulle breek finaal hulle verbonds voorwaardes.
En ons het nie tyd vanoggend om in detail oor die al die aspekte van die Ou Verbond of die Ou Testament te praat nie. Maar ek wil vir jou sê in die middernagtelike ure by die verraad van Judas Iskariot voor Jesus se kruisiging is die Ou Verbond getermineer. Daardie aand is die Ou Verbond getermineer. Dis hier waar die volk as te ware hulle herder afbetaal het vir sy dienste. En die profeet Sagaria skets die gebeurtenis. En ek gaan nie vir die verse lees die ek wil hê jy moet dit self gaan lees by die huis. Sagaria hoofstuk 11, maak 'n nota. Sagaria hoofstuk 11 vers 4 tot vers 13. Maar in kort waarop dit neerkom, Christus was as herder oor sy skape aangestel. Die skape was egter afkeerig van God gewees en tot so 'n mate dat die Here gesê het, maar ek wil eintlik nie meer julle versorg nie. Ek gaan my versorging onttrek. En daarom het die opperherder sy staf lieflikheid geneem. Jy moet dit nou gaan lees. Sy staf lieflikheid geneem en dit verbreek. En die volk het hulle herder se loon, dit wat hy vir hulle werd was, dit het hulle afgemeet om aan hom te gee. Weet jy hoeveel was dit? 30 sikkels silwer. 30 sikkels silwer, die prys van 'n beseerde slaaf. En die volk Israel sê, maar ons wil nie meer hom as herder hê nie. Verder verwoord hulle woede, hulle afkeer met hierdie woorde, kruisig hom, weg met hom, ons wil met hom niks te doen hê nie. En hier is waar vanoggend se boodskap inkom. Ek wil sê, prys die Here. Ons dien die God van tweede kanse. En ek wil hierdie konsep wil ek vanoggend met jou deel. In God se groot liefde, in sy groot barmhartigheid, ontferm hy homself oor en oor teenoor die volk. Ons het gelees, as jy gaan lees van Israel se geskiedenis, en al daai verbonde, en hulle sê, ja nee, ons is in, ons gaan die Here dien. Net daarna, dan rebelleer hulle teen die Here, en dan sou die Here strafgerig uitoefen, en hulle sou berou hê, en God sal weer vergewe, en weer 'n kans gee in daardie konteks. En ons het so pas gelees hier in Jeremia, waar die Here sê dat na hierdie dag sal ek 'n nuwe verbond, daar kom 'n tyd waar die Here 'n nuwe verbond met Israel sal sluit. Nie die verbond so waar hulle uit Egipte land uitgelei het nie, 'n nuwe verbond waar die Here weer aan hulle kans gee en hulle gaan herstel en ook geestelik gaan daar herstel kom. Wat verder kosbaar is en wat wonderlik is, is die Here kondig hier aan 'n nuwe verbond. En nou is ek en jy ingesluit in hierdie nuwe verbond. En dis wonderlik om dit te weet. Die nuwe verbond ingestel deur Jesus Christus die aand saam met sy disippels. En ons kan gaan lees, jy kan saam met my lees 1 Korintiërs hoofstuk 11 vers 23 tot vers 26. Paulus is aan die woord. Hy sê, want ek het van die Here ontvang wat ek aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. Nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hoor nou mooi, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Daar was 'n ou verbond ingelei, verseël deur bloed. En hier in die nuwe verbond is daar bloedvergieting. En die testamentmaker sterf en sy bloed verseël hierdie nuwe testament. En Jesus stel die nagmaal in met hierdie woorde, hierdie beker is die nuwe testament in my bloed. Die wonder daarvan is ek en jy is ingesluit hierin. So ons lees hier van bloed, ons lees hier van 'n nuwe testament. Onthou die regsgeldigheid van enige testament lê daarin dat die testament slegs geldig word wanneer die testamentmaker sterf. Hebreërs hoofstuk 9 bevestig
bevestig dat Christus met sy eie bloed, eenmaal 'n ewige verlossing vir die ganse wêreld bewerkstellig het. Die ou verbondsteken was natuurlik die besnydenis, terwyl die nuwe verbondsteken die inwoning van die Heilige Gees is. Wanneer ons harte besny word deur die inwoning van die Heilige Gees en die Gees van waarheid in ons kom woon. En ek het genoem hoe dat Israel meer kere oor en oor teenoor die Here gerebelleer het, God teleurgestel het, hulle harte teenoor die Here verhard het. Elke maal het hulle God teleurgestel. Ek het daarna verwys, jy ken die geskiedenis. En ons het ook gesien en gelees en ons weet hoe dat die Here oor en oor genade aan hulle bewys het. En hier is die vraag vanoggend. Hoe lyk ons verhaal? Nou, in kontras met Israel se baie sondes, kan ek en jy baie maklik dink dat, jy weet wat, ons is daarom nie so sleg soos daardie volk nie. Jy weet, hulle het dan soveel kanse gehad en oor, en die, hulle het die wonders van God gesien, en toch teen God gerebelleer. So in kontras, kan ons maklik dink dat ons nie so sleg is soos hierdie volk nie. Hoor dan wat sê die Bybel. Ons het allemaal gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. 1 Johannes 1 vers 8 sê die volgende: As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Romeine 3 vers 23 tot vers 24: Want allemaal het gesondig en het ontbreek aan die heerlijkheid van God, en hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. As ons hier die skrifte vat, dan kom ons achter, ons kan nie sê ons is nie so sleg nie. Ons was maar net so sondig. Deur ons sonde het ons almal Godse verordeninge verbreek. En nou wil ek weer sê, dank die Here dat ons die God dien van tweede kanse. En net soos die Here genade aan sy volk bewys het, oor en oor, moet ek en jy vandag vir mekaar sê, die Here bewys ook genade en barmhartigheid aan ons oor en oor. God is die God van tweede kanse. Ek wil amper sê, God is die God van 'n derde, 'n vierde, 'n vyfde, 'n sesde kans. En so kan ons aangaan. Want sy liefde klop voortdurend aan ons hartsdeur. Want sy wil is dat niemand verlore moet gaan nie. En waar daar ware berou is, daar is weer 'n kans. En daar herstel die Here. Ek is so bly, dat toe die mens sy rug op God gedraai het, het God nie gesê, nou maar goed, julle het julle kans gehad, julle het julle kans verbeur, dis oor en verby, ek draai ook nou my rug op jou mens. Dank die Here, dat hy 'n God van langmoedigheid is. En ek wil vir jou sê, dis juist waar die nuwe verbond, die nuwe testament gebore is. Die nuwe testament is gebore uit gebrokenheid. Het daar 'n tweede kans gekom. Die nuwe testament is gebore uit teleurstelling. Met ander woorde, elke op die nuwe testament is beskikbaar vir almal wat gebroken is. Die nuwe testament is beskikbaar vir hulle wie verlore is. Dis beskikbaar vir almal wat sondig is. Jesus se onvoorwaardelike liefde, sy genade, sy barmhartigheid, nooi elke mens op aarde om deel te word van hierdie nuwe verbond. Daar was 'n tweede kans wat God aan die wêreld geskenk het, nadat die mens sy rug op God gedraai het, reg in die begin. Verlede Sondag het ons stil gestaan en ons het gepraat oor die God wie alles nuut maak. Dat ons die God aanbid by wat spesialiseer in die onmoontlike, wat enige dooie situasie omskep en alles kan nuut maak. Weet jy wat, ek wil dit bevestig volgende, dis wat 2 Korintiërs 5 vers 17 verklaar. Daarom, as iemand in Christus is, hoor die woorde, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Wat 'n groot wonderwerk, wanneer iemand tot bekering kom, waar 'n sondaar by die Here uitkom, en die Here maak hom nuut,
En alles wat oud was, verwyder hy en hy maak alles nuut. Hoe kosbaar is dit? God maak nuut. Hy tel op. 1 Johannes 1 vers 9. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Ek wil hê jy moet op die volgende let. Ons kan nie met God se genade speel nie. Ons praat hier van God wat 'n tweede kans en 'n derde kans en selfs 'n vierde en nog kanse gee. Maar ek en jy kan nie met God se genade speel nie. Dit gaan hieroor dat wanneer daar ware berou is in ons hart, wanneer ons verkeerd gedoen het en gestruikel het en daar is ware berou, kan ons na die Here toe gaan, kan ons die sondes voor hom bely. Hy is dan getrou en regverdig om ons sondes te vergewe, van alle ongeregtigheid te reinig, wanneer hy ons hartsmotief raak sien. Maar ons kan nie met God se genade speel nie. Maar nadat ons ons hart vir die Here gegee het, is ons begeerd om hom te behaag, ons bly mens. In ons mens weer struikel ons en ons stel te leer, en kan ek het so uitdruk, ons maak baie keer net droog. Maar wanneer daar ware berou is, kan ons na die Here toe gaan en sê, Here, ek het regtig berou hieroor, tel my weer op, maak my sterk. En dan is God se genade daar. Dan is hy die God van 'n tweede, 'n derde en 'n vierde, selfs 'n vyfde kans. Dis die God wie ek en jy dien. Die Bybel leer ons, God is ook 'n jaloerse God. God is 'n verterende vuur. En daarom kan ons nie net noodwendig net speel en dink God gaan ons net somme maar net oorsien nie. Daar moet 'n begeerte wees om hom te behaag. Ek wil vanoggend vir jou sê, ek en jy kan ons verheug met groot blydskap in ons redding. Ons harte loop oor van dankbaarheid. In sy genade, sy liefde, sy barmhartigheid. God gee nooit op nie. Sy liefde is onbeskryflik groot, onvoorwaardelik. God gee nooit op nie. Sy liefde het ons harte gewen. Ons prys sy naam daarvoor. Mag ek en jy vanoggend nuwe waardering hê vir God se almag. Mag ons nuwe waardering hê vir die nuwe verbond, die nuwe testament wat hy weer eens bereid was om in die mens te sluit, vir die mens weer 'n kans gegee het. Loof sy wonderlike naam. Mag ons trou bly aan ons beloftes. Waar ons gesê het, Here, U is koning, U is eerste. Ons het U lief. Mag ons trou bly aan ons beloftes teenoor die Here. Ek wil vanoggend afsluit met 'n uitnodiging. En dit terwyl ek voorberei het, die Here hierdie saak regtig ernstig op my hart afgedruk. En ek glo ek praat vanoggend met een van julle. Wil jy nie vandag in hierdie oomblik jou teleurstelling, jou onnugtering, jou gebrokenheid, wil jy dit nie vanoggend na die Here toe bring nie? Dis die uitnodiging. Miskien het jy die Here teleurgestel. Miskien probeer jy so hard en voel het vir jou dat jy eindelijk maar net struikel en miskien is daar 'n onvrymoedigheid wat in jou hart kom sit het teenoor die Here. Hulle vir jou sê, God is langmoedig, God is barmhartig, hy gee jou 'n tweede kans, hy gee jou 'n derde kans, hy gee jou 'n vierde kans, 'n vyfde, 'n sesde. So is sy liefde oneindig. Wanneer ons harte na hom toe neig in ware berou en verootmoediging, sal die Here ons aanneem en optel. Miskien sit jy in 'n situasie en jy het jou vrymoedigheid teenoor die Here verloor. Jy sien die siele vyand kan ons so maklik oortuig dat ons niks werd is nie. Kan ons so maklik daarvan oortuig dat ons nie goed genoeg is nie. Dat ons eintlik nie God se liefde verdien nie. Dis die tipe praatjies wat hy met ons praat. Baie mense glo dit. En weet jy wat, wanneer dit in jou hart kom sit, dan is jy onvrymoedig. Dan wil jy eintlik maar net een kant wees. Almal moet jou uitlos. Jy moet net wegsink en niemand moet met jou praat of niemand moet van jou weet nie. Vanoggend praat die Here deur die verkondiging van hierdie woord met jou. Ek het vir jou voorbeelde gebruik uit die Ou Testament en die verbond wat God gesluit het en hoe daardie mense ook teenoor God gesondig het en hy hulle herstel het. En daar het 'n nuwe verbond gekom in Christus Jesus waar hy eenmal die offer betaal het, waar hy uitgeroep het aan die kruis, dit is volbring, ook vir jou gebrokenheid en my gebrokenheid. Bly ons net mens, struikel ons soms, dis wat gebeur. Maar hier is vanoggend 'n boodskap waar die Here sê, ek wag met oop arms. Kom hardloop na my, bring jou teleurstelling, bring jou gebrokenheid, bring die vrae wat jy het, bring die woede wat jy het. Praat met iemand en hy sê,
vir my, maar hy is kwaad vir die Here. En ek verstaan maar menslik. Maar mens moet jou hart so met God reghou. Vanoggend is hier die uitnodiging vir iemand wat luister. Die Here is bereid om vanoggend vir jou, kan ek dit so dan sê in konteks van ons boodskap, 'n tweede kans vanoggend te gee. Maar jy sê maar Pieter, dis dalk nou al 'n derde, vierde of 'n vyfde kans. Die Here is bereid. As jy vanoggend jouself vir hom voortmoedig, as jy met berou in jou hart kom, as jy na hom toe hardloop met alles wat jy is en wie jy is, is God bereid om jou op te tel en nuut te maak vanoggend. En ek gaan vir jou lei in 'n gebed. En as jy die persoon is met wie ek praat vanoggend, miskien is daar meer as een wat hierdie boodskap moet hoor, dan wil ek vir jou vra terwyl ek hierdie gebed bid, sal jy alles oorgee? Sal jy na God toe hardloop? Sal jy voor God neerval en sê, ja Here, ek het vanmôre weer 'n tweede kans nodig, 'n derde kans nodig, maar Here, ek kom steeds na U toe. Sluit die oë, ons bid saam, bid dit hardop in jou hart, saam met my. En ons vertrou God dat hy jou omstandighede sal verander, jou sal optel, jou sal nuut maak, en dat die nuwe verbond, jy in die wonder van die nuwe verbond, weer sal wandel en die vreugde van die Here en sy heerlikheid jou hart sal vul. Kom ons bid saam. Here God, groot is U liefde, groot is U genade, U is barmhartig, U is langmoedig, U liefde klop aan elke hartsdeur, voortdurend, voortdurend, voortdurend. U wil nie hê dat een verlore moet gaan nie, Here. Ons weet, U is ook 'n verterende vuur en 'n jaloerse God. Maar Here, U sê in die woord, wanneer ons ons sondes bely, wanneer ons na U toe kom, in swakheid en in nederigheid voor U buig en sê, Here, vergewe, dan tel U ons op en dan maak U ons nuut. Dankie vir die nuwe verbond in Christus Jesus, waarin die ou verbond diere geoffer is, sodat U mense se sondes sou oorsien, het Jesus gekom om eenmaal 'n ewige offer te betaal en het ons losgekoop van ons sonde. Ons loof en ons prys U wondernaam. Vandag, Here, is hier die woord vir iemand wat hier na my luister, waar hulle onvrymoedig geraak het, waar hulle half vir U wil wegkruip, weens sonde, weens gebrokenheid, weens wat ook al. Dan kom U en dan sê U vandag, kom nader, kom nader. Kom en kom praat met my, kom en bely, kom toon berou en ek sal jou vergewe, 'n tweede, 'n derde, 'n vierde, 'n vyfde, 'n sesde keer. U is die God van tweede kansen. Bring herstel in hart en lewens. Mense wat nou saam met my bid, wat nou na U toe kom in genade en liefde, Here, tel hulle op, maak hulle nuut, reinig hulle, was hulle skoon en mag hulle die vreugde van die nuwe testament, die nuwe verbond, mag hulle dit ervaar in hulle binneste. Is my gebed in Jesus naam. Dankie Here, dat U genadig is. Dankie dat U ons nie verstoot nie. U het nie U rug op ons gedraai nie. Toe die mens die nie gesondig het in die tuin van Eden, het U nie gesê, "Swaal, dis nou jammer, julle het julle kans gehad en nou moet julle self aangaan nie." Nee, U liefde het ons harte kom wen. Ons eer en ons prys U daarvoor. Word verheerlik, Here. En mag daar getuienisse wees van mense wat na hierdie woord geluister het vanoggend. En wat gehoor het hoe U Gees met hulle praat en waar daar oorwinning gekom het. Ek dank U daarvoor in U kosbare naam. Amen. Ou Kruisgemeente, jy wat geluister het, kom ons hardloop na die Here. Kom ons hardloop, nie weg van hom af nie, maar nader en nader en nader. Mag die Here jou ryklik seën in die week wat voorlê. As die Here ons spaar vir toe om te kom, gesels ons volgende Sondag verder. Amen.